Jesus, groot bo almal, sterke verlosser, magtige Heer en Heiland, Immanuel, God is met ons, reddende Heere, levende woord. Goeiedag. As ons daaraan dink dat die verbond met Abraham deurloop tot in die Nuwe Testament, is dit belangrik om te weet wat die inhoud daarvan is. En die vraag is ook of hierdie inhoud dwars deur die Bybel dieselfde bly. As ons Genesis 12, 15 en 17 sou ontleed, kry ons in elke hoofstuk 3 kernelemente van die verbond, naamlik die verhouding met God, die nageslag en die land. Eintlik sou mens hierdie 3 elemente ook kon aflei uit die bekende verbondsformule: ek sal vir julle 'n God wees en julle sal vir my 'n volk wees. Daarin kry ons die verhouding van God en Israel, en is vanselfsprekend dat 'n volk 'n nageslag en 'n land moet hê. Wat nie vanselfsprekend is nie, is die menigte nasies wat uit hom sal voortkom en in hom geseën sal wees, soos wat God ook in Genesis 12 vers 3 beloof. Hierdie verhouding met God is nie bloot natuurlik en 'n nasionale volkssaak nie. In daardie tyd het 'n bepaalde volk 'n bepaalde God gehad en so dit gebly. Dit was 'n gegewe, vanselfsprekend. Maar die verhouding tussen Israel en die Here was 'n geloofsverhouding. Daarom kon hy hulle keer op keer deur die profete dreig dat die verhouding tot niet kan gaan. Die Here kan hulle in sy oordeel eenvoudig gelykstel met die ander nasies. Julle Israeliete is vir my nie anders as die Kusiete nie, sê die Here. Ek het vir Israel uit Egipte laat trek, maar ook die Filistyne uit Kaftor en die Arameërs uit Kir, sê Amos 9 vers 7. En dit beteken dat die wonderlike uittog uit Egipte, die geboorte van die volk, op dieselfde vlak as enige gewone volksverhuising gestel word, wanneer die volk volhardend ontrou is aan die Here. Ons kry dieselfde bedreigings in Jeremia. Die tyd breek aan wanneer ek al die mense wat net uiterlik besny is, sal straf. Dit is die mense van Egipte, Juda, Edom, die Ammoniete, Moab en die woestynbewoners wat in afgeleë plekke woon, want al hierdie volke is onbesnede. Selfs die hele huis van Israel is onbesnede van hart. Dit is opvallend dat net soos in Amos word Juda en Israel hier in een asem en op dieselfde vlak as die heidense nasies genoem. Daar was dus geen vanselfsprekende verhouding tussen God en Israel nie. Dit was 'n geloofsverhouding wat in stand gehou moes word. In die Nuwe Testament word hierdie geloofskarakter van die verhouding God-Israel geradikaliseer. Dink maar net aan die einde van Jesus se aardse bediening, as hy besef, die volk en veral die volksleiers gaan nie na hom luister en hulle bekeer nie. Dan kry ons die radikale uitsprake. Die koninkryk van God sal van julle weggeneem word en aan 'n volk gegee word wat die vrugte daarvan sal oplewer. Matteus 21 vers 43. En verder, kyk, nou word julle stad as puinhoop aan julle oorgelaat. Matteus 23 vers 88. En Paulus skryf dit nog duideliker. Die Jode het nog altyd gesondig, maar nou het hulle die maat van hulle sondes volgemaak. Nou is dit klaar. Die oordeel van God het hulle begin tref. 1 Tessalonisense 2 vers 16. Natuurlik beteken dit nie dat Israel nou uit die heil uitgesluit is nie, maar wel dat hulle besondere plek verloor het, wanneer God juis deur hulle die heidene nasies wou bereik. Hierna is die disippels direk na die heidene gestuur. En toe hulle tot bekering kom, moes hulle Israel jaloers maak, in die hoop dat Israel dan sal terugkom deur Jesus as Messias te aanvaar. Israel se verbondsverhouding met die Here was dus uit en uit 'n geestelike saak, 'n geloofsaak. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus, dat U ons ook toegang gegee het
tot die verbond met Abraham. Dankie dat ons dit maar net hoef te glo om daarin deel te kry. Maar help vir ons om dan te lewe soos mense wat dit glo, om gehoorsaam te wees aan dit wat U daarin vir ons leer, hoe ons behoort te lewe. In Jesus se naam. Amen.